In hierdie week se episode van Petronel nou gesels gesels ons oor erfenis. Ons het gaan inloer by die Sekoharmoniese fees laas week waar Jan Orendal 'n paar bome geplant het in die viering van hoop en vriendskap. Ek en my ma het ook gaan inloer by die huis waar ek voor ons gewoon het, toe ek gebore is. So dit was vir ons 'n besonderse persoonlike ervaring. Jan Orendal gesels 'n bietjie dan nou by die boomplanting wat gebeur het by 'n boekbespreking of 'n skrywersbespreking van Daleen Matthee wat ook toevallig die tannie is van Alta Scott, ons ander venoot in 'n bloem elke vrou. Ons het loer in Bloemini Meton, dit was ook deel van my erfenisvieringe en my voorreg om vir hom te kon help nadat hy sy amp verloor het en nie meer kon muziek maak met gemak nie. So, ons het regtig ons erfenis gedeel en gevier en baie meer gedoen as om net 'n choppie op die vuur te gooi. Kom hoor ook bietjie meer oor Bloemini Elke Vrou se opkomende toer en ons vra jou, kom ondersteun die kunste. Sien jou Vrydag! Die strale rondom my son.